Goeie naam. Sê gou vir, wie van julle kan Klein Jan se briewe onthou? Toe Klein Jan nou die Weermag was, toe sê waar was hom gesê, my seun, hy skryf maar stadig aan die bed, kan jy vanaand lees. Of sy skryf hom gesê, vir my seun, ek bygraaf vir jou R30 gestuur het, maar die koffert is daar toe gepak. Nou hier is ook hier en daar iemand wat vir my sê, jong, jy moet ook maar stadig en praat, want ek kan ook jy so vind wees. Ach, hoe is dit? Wat sê hier, ja? Maar jy kan nie so vinnig skryf, wees kies hoor. Ok, ook vir die wat ingeskakel het op die digitale platform, ons gaan, kom ons sê, vanavond of morgen sal Judy vir julle die volledige manuskrip met sy antwoorde vir julle plaas, so dan kan julle dit miskien weer rustig deurwerk, of net jou eie aantekeninge aanvul. En dan hoor ek, daar was so een of twee mense wat bang was om te kom, omdat die formaat ontbrekende woorde gehad het, en hulle het gedink, ek gaan vir julle vraag, wat is die ontbrekende woorde? Nou ja, so het die mens by jou spanning is, so het die achtergrond van examens en al die type van dinge. Maar ons is in die boogtrek nie bezig met examen of examineren nie. Ons is hier om te leer, en die rede waarom die woorde so ontbreek is, ek besef, dit is nou van aan de onderige hand, en dit was nou die aande wat ons by mekaar kom, so mens is boog. So die beste manier om jou concentratie te behou is dat die mens dan een invul daar waar daar iets ontbreek. En so hier en daar lyk het vir my, gaan dit nie oor te stadig luister of te stadig praat nie, maar gaan oor te stadig skryf. Vriendes, ag, is lekker. Weet julle, ek dink nie, ek dink daar is iets kostbaarder as 'n gemeente nie. Baie keer in my lewe het ek al gesê, die grootste, of een van die grootste wonderwerke is 'n huwelik. Jare gelede het een van die gemeentelede daar in Hemelkruid gesê, julle moet minder praat oor die huwelike wat swaar kry. Praat oor die wonderwerk van die huwelike wat werk. Nou kan ons ook sê, die grootste wonder is 'n gemeente. Jo, dis eintlik verstommend as mens daaraan dink, hoe dat ons van mekaar verskil, en ons verskil deurentyd van mekaar. Dis nie te sê dat ons nou almal eenders denkend raak nie. Maar wat die evangelie aan betref, en wat die Jesus Christus aan betref, en wat die woord aan betref, daarmee is ons eens. En daar probeer ons mekaar vind. Maar dit is ook so rik, en dit is so geskakeer, dat daar een rikke verskeidenheid is. En dit is ook om ons mekaar so nodig het, en vanavond gaan die rest het oor. Geliefdes, ek het gevra dat Martha vir ons die hand moet open, en dat ons dan daarna gaan ons een beetje die Bybel oopmaak, om ons sê net gou vir mekaar, ons vat net so vinnig wandeling deur die week, sondag aand gepraat oor wees die mense na wie toe die Here ons uitstuur. Ons het maandag aand gepraat oor wat moet ons met hulle gaan doen, wat is die opdrag van die Here. Ons het dinsdag aand gepraat oor onsself, ons eie nood, ons eie gebrokenheid. As ek nou reg, gisteraand het ons gepraat oor om op pad te wees met die Here Jesus beteken, om op pad te wees met die Heilige Gees. En ek glo dat die Here die dringendheid daarvan en ook die kosbaarheid daarvan sterk onder ons aandag gebring het. En soos dat ek ook vandaan hier staan en ook vandag in my voorbereiding, besef een mens maar net, wat sou een mens kon sê of doen sonder die werking van die Heilige Gees? Vandaan gaan ons 'n bietjie gesels as hoofentrekgangers oor hoe nou. Die Heilige Gees is sê maar spreekwoordelik uitgestort. Die gemeente van die Here is versamel en dit brei steeds uit. Ons word opgebou en ons is besig om die gemeente uit te bou. Maar beteken dit nou dat dit met respek 'n one man show is? Kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Daarom gaan ons vanaand kyk na die gawes van die Heilige Gees. Nou geliefdes, van u wat hier sit, wil jy dink, jy was ook een wat byvoorbeeld al 5 of 6 jaar gelede het ons die kursus aangebied ontdek jou gawes. Nee, dat is nie ontdek jou gawes nie. Wat was die kursus se naam, Judy? Van Bill Hybels. Maar toe ons dit intensief gaan bestudeer, vanaand gaan ek jou net so ligterik daaraan raak en ek glo dat die Here op hierdie manier iets in jou wakker maak. Iets in jou laat verstaan hoe kostbaar jy is, ongeag wat er vermoë, gawe of dan goddelike talent jy ontvang. Maar jy het 'n plek in die gemeente
koninkryk van God. Jy is vir God belangrik. Kom, Marga, open jy vir ons asseblief. Dankie. Kom, ons sluit ons oor. My net vir geklank daar. Kom, ons bid saam. Onse Vader, wat in die hemel is, baie dankie dat ons weet dat U in ons is en dat U naam hier saam met ons is. Dankie Here vir die wonderlike voorreg van hierdie Pinksterweek. Dankie dat ons dit kan beleef en dat ons kan weet U is in ons werk. Dankie dat ons ook die voorreg het om te kan kom sit by U, te kan stil raak en U toe te laat om in ons te werk. Here, ons gebroke mense, hoe wonderlik is dit dat U elke van ons wil gebruik. Heer, ons bid vanavond U seën op elke woord wat Anton vanavond vir ons gaan sê. Ons bid dat U ons sal versterk en ons krag sal gee om elke keer met entusiasme en die vreugde in sy hart die boodskap te bring. Dankie vir ons wat U is wat verduister. Here, maak ook vir ons oop en ontvanklik vir dit wat U vir ons mee wil bederf. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie vir alles wat U vir ons doen. En dankie dat ons vanaand hier kan wees. Ons loof U Heilige Naam. Ons prys U Naam, Here. Amen. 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 Kom ons maak ons Bybels oop by 'n plek waar ek amper nie meer my Bybel wil oopmaak nie. Want die bladsy in daai Bybelboek is al so dun, hulle skeer as ek hulle vat. Efesiërs hoofstuk 2. Ons het so 'n paar weke, 3-4 weke gelede het die woord bedien daar in Efesiërs 2 en ons gaan kyk na 'n teksvers daar by vers 10. Ek gaan dit nou vir eers lees net om die aand so af te skop en dan gaan ek net nou vir julle 'n bietjie huiswerk gee of vra dat julle vir ons net gedeeltes lees. Ons gaan vanaand 'n bietjie die Bybel onder mekaar lees, so Johan, jy sal by daai punt al bietjie nader staan, maar baie dankie. Kom ek lees vir julle vanaand die teksvers daar by vers 10, ook Efesiërs 2 vers 10. Nou geliefdes, dit gaan hier natuurlik in Efesiërs 2 dat ons 'n lewe gehad het, 'n lewe in die dood en nou het Christus gekom en hy vir ons gered en hy het daar 'n totale verandering plaasgevind. Kom ons kyk bietjie by vers 10. Daar staan die woorde: nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waaroor hy ons bestem het. Hoor julle? Ek wil weer dit lees. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Nou ek het hier 'n aantekening hier gemaak en die woord staan hier Paganini. Ken julle die storie van Paganini se viool? Paganini se viool is na sy dood, so interpreteer ek dit maar, is die viool weggepak en is dit gestoor, seker in 'n glaskas of in 'n museum of wat ook. Toe kom hulle later agter dat daar 'n bepaalde goggaatjie is wat hierdie viool opvreet. En die boodskap van daardie beeld is dat as jy nie deur God benut word of gebruik word nie, gaan jy tot niet. So vanaand, as ek dit dan sê, moet jy onmiddellik die ervaring hê. En dis my so lekker dat die Heilige Gees sit in elkeen van julle en ek weet hy praat van binne af met jou. En dit wat ek verkeerd sou sê, sal hy van binne in jou regstel. Kyk 'n bietjie, ek lees die volgende in Efesiërs 4 vers 11 en 12. Ek wil tog 11 en 12 lees. Daar staan vers 11 by Efesiërs 4 en dit is die gawes wat hy gegee het. Binne daardie konteks praat Paulus dan en hy sê dis die gawes wat hy gegee het: apostels, profete, evangeliste,
my plek verloor, excuse toch, apostels, profete, evangeliste, herders en leraars, nou luister hier, sy doel daarmee was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. Nou wil ek sommer dadelik sê, ook vir die wat luister en kyk, moenie nou die ervaring hê dat daar nou 'n las op jou skouers geplaas gaan word. Moenie nou dadelik die ervaring hê van hier kom dit alweer, ek is alweer skuldig. Of 'n gevoel van ek raak nou benoud. Nee. Boventrekgangers, wat jy vanaand hoor, moet jou positief maak, moet jou motiveer, moet jou optel. Want as jy dan hoor dat God jou gemaak het wat jy nou is, en dat hy jou geroep het om jou te wy aan die goeie dade, en as jy vanaand ook dan hoor dat die apostels, profete, evangeliste, herders en leraars, dat hulle taak is om die gelowiges toe te rus vir hulle dienswerk, dan moet jy vanaand die ervaring hê van ek is nie werkloos in die koninkryk van God nie. Ek is nie nutteloos nie. Ek het nie, jy moet nie die ervaring hê van daar's nie vir my plek nie. Maar hoor, jy moet vanaand dus die ervaring hê dat die koning jou roep. Wat het jy nodig? Dink 'n bietjie by jouself, 'n oproep van president Cyril Ramaphosa wat vir jou sê, meneer, mevrou, ek het gehoor van jou goeie kwaliteite, ek het vir jou spesiale taak. Ek sê vir jou, jy is nog breder as jy rondloop, nee. Nou kry jy 'n oproep van die Here af op die werking van die Gees in jou hart en in my hart en in ons lewe. Kom nou daarop neer dat die koning jou skakel en vir jou sê, hey, jy het kwaliteite wat ek vir jou gegee het, en ek het jou nodig. Kyk 'n bietjie daar, die eerste reël, kan jy dit daarin vul, met daardie ontbrekende woorde, daar staan geskryf, Napoleon, het by geleentheid, 'n kaart van China, gewys en gesê, het jy nou, Napoleon en 'n kaart van China. En hy het na 'n kaart van China verwys en het gesê, daar lê 'n slapende reus. As hy gaan wakker word, sal hy onstuitbaar wees. Wanneer Napoleon geleef? Ek weet nie. Sê vir Billy, wanneer? Ek is nie seker. Maar, dit is nog waar, dit is inderdaad wat in China ook dan nou gebeur, punt is, daar lê 'n slapende reus, en aan die woorde, as hy wakker word, sal hy onstuitbaar wees. Ek dink geliefdes, jy sal met my saamstem, dat die kerk van die Here Jesus ook nogal so beskryf kan word. Want, en hier staan dit, dat mense, hier het ek geskryf, mense, is deel van die kerk, maar hulle is soos 'n slapende reus. Dis asof hierdie reus nie wakker word nie, of nog nie volledig wakker geword het nie. Ons doen die normale dinge, en daar's mense in 'n gemeente, en ek wil dit hier sê, ek sal dit daar weer sê, daar's inderdaad mense wat hulle lewe by aan die goeie dade, en wat hulle self beskikbaar stel vir God, op verskillende maniere. As ek net vir die gawes verduidelik, sal jy sien hoe kosbaar is selfs die sogenaamde onbelangrike en klein rolletjie wat jy speel. Hoe kosbaar is dit vir die gemeente. So gaan vanaand op geen manier, en dit eers wat my saamstem, gaan op geen manier vanaand in hierdie gedeelte van God se gemeente of in die luisteraars die werking van die Gees beperk nie. Maar dalk is dit dan ook nodig dat ons aan daardie normale daaglikse dingetjies wat ek doen, dat ek daaraan God die Gees die erkenning gee. Kyk 'n bietjie verder. Op die manuskrip staan daar, elke Sondag is die kerk gevul met lidmate, en ek wil nie sê wat niks doen. Kom ons sê, wat ons kyk dan, passief is of minder.
Die definisie van 'n betrokke lidmaat, en daaroor kan mens lank praat. Maar die definisie van 'n lidmaat is dikwels diegene wat 'n bydrae lewer in terme van 'n finansiële bydrae en wat eredienste gereeld bywoon. En weet julle wat? Baie lidmate voel daarmee tevrede. Dis dalk 'n probleem. Dat 'n mens tevrede is daarmee dat jy wel 'n bydrae lewer, finansiële bydrae en verder gaan jy kerk toe en jy voel gebakke. Kom ek jy gaan vanaand besef dat jy meer wel doen en jy meer kan doen. Hier staan. Maar God het baie groter verwagtinge van elke kind van God. God het daar baie groter verwagtinge en dis hoekom ons komster. Want die boventrek lidmate kan jy by jouself dink hoe klein hulle in die geloof nog was, hoe jonk hulle nog was en hoeveel groei daar moes kom, hoeveel, kom ons sê wat, motivering of aktivering van die Heilige Gees moes daar in hulle lewe kom. Die Heilige Gees word in ons lewe baie keer, die term wat Efesiërs gebruik, die Heilige Gees word baie keer bedroef, teleurgestel, hartseer gemaak, omdat ons nie ten volle dit is wat hy ons graag miskien wou gehad het. Hier staan, hy verwag dat elke Christen hulle talente, elke Christen hulle talente of hulle gawes in 'n bediening moet aanwend. Nie noodwendig op die kampus van die kerk nie, maar ook 'n bediening wat jy self verrig. 'n persoonlike bediening. Wat sê ek nou vir jou? Ons, as ons strategiese beplannings doen, dan sal die eerste punt van kommer wees onbetaalbaarheid. Ook hier, waar ons bedieninge maar klein getalle mense is, en waar die lede van die raad van geestelike leiers baie, baie goed in die gemeente moet doen, hulle werk hard, broers en susters, jy moet dit weet en jy moet die Here daarvoor dank, maar hulle het ook ondersteuning nodig, en hulle het meer mense nodig binne die gemeente, om met daardie bedieninge of nuwe bedieninge te kan voortgaan. Kom ons kyk, dit net watter geweldige, daar staan, watter geweldige groeikrag skuil daar nie in ons nie. Kan jy dink, as hierdie reus, die liggaam van Christus, opstaan en aktief toegespits hulle lewe onder die beheer van die Gees voluit in God se diens stel? Lees daar so, met al die kreatiwiteit, gawes, bronne en energie wat sluimerend onder ons is, is dit 'n geweldige ding om te sê. Ek wil nie kerkisties wees, maar weet jy dat navorsing toon dat die enige kerk by name die kerk is met die hoogst geskoolde lidmate. Miskien tot 'n stadium, maar ek haal daar die navorsing uit. Dat die enige kerk by name die lidmate, sy lidmate is die persone, die mense wat die meeste in op 'n bestuurskap funksioneer. Mense met die gemiddeld hoogste geskoolde kwalifikasies en ook die mense met die grootste toegang tot finansiële bronne. Dit kon al 'n bietjie verander het, maar nie noodwendig. As ons dit vanaand sê, dan is dit wonderlik om dan te kan sê, kan julle ook verstaan waarom die Here ons oortuig het om hier 'n gemeenskapskerk te begin? Omdat hy hulle wat dan lidmate is of lidmate wil word, wil aktiveer, wil mobiliseer, wil wakker maak om 'n gemeenskap vir hom te wees. Ons is mos nie hier om drome te doen nie.
Ons het ook ons daai tyd vir die Here gesê en ons het ook verstaan. Dit gaan nie om net 'n gedagte om net 'n gemeente te wees nie. Dit gaan daaroor om 'n instrument, 'n werklike groei land in die koninkryk te wees. En om hierdie land goed die Here te verteenwoordig. Daarom die beeld wat ek so aan of twee gelede gebruik het, dat die Here kom op hierdie land goed in op jou vinger agter. Want hy is in jou en my. Kom ons gaan verder. Rick Warren het dit soos volk beskryf. Successful ministry. Oh, dat is 'n bietjie mooi. Successful ministry is building the church on the purpose of God in the power of the Holy Spirit and expecting the results from God. Jy moet mense dit is mooi. Ek sien julle skryf, staan dit nie daar julle blokkie nie. Goedskies dan sê weer. Successful ministry is building the church on the purpose of God. Volgende reeltjie. In the power of the Holy Spirit. Volgende reeltjie. And expecting the results from God. Dink een mens mis dit, of een mens verloor dit in die oog. As ons, en dit was ook deel van die afstiftingsprogram, dat ons het net een begeerte gehad, en dit is om, en ons het het genaamd nog, om binnen die wil van God te wees. Daarom kan ons terugblaai, en ons kan God prys en sê, dankie vir alles wat uitgewerk het. Dankie vir al die projekte, al die uitreike, alles wat in die gemeente en in die gemeenskap gebeur het, want dit moes wees om in lyn te wees met die doel van God. En dit moes wees deur die krag van die Heilige Gees, met die verwagting, God sal dit sien. In dit wil ek hê, moet jy iets beleef van 'n stuk opgewondenheid. Want mense, ons sê dit nie net nie. Ons het met God te doen. En hy het met ons te doen. Dis hoe ons gemeente vir Here is. Daarom sal ons sondag, as Here my nog steeds oortuig, sal ons sondag gaan kyk na, hoe lyk 'n gelukkige gemeente? Wat is dit wat ons wil sien? Wat is dit wat ons wil beleef? Wat is dit wat ons wil vertel? Goed, kom ons kyk 'n bietjie. Ons kyk na die doel van God. Daai eerste punt wat jy daar noem. Die doel van God het ons al hier toch redelijk uitgespeel, maar kom ons sê dit weer, wat is ons doel? Nou, mens kan dit op baie maniere stel. Ek kan ook sê, Godse doel is, dat ons om het verteenwoordig. Maar hier staan dan, ons moet mense na Christus toelei. Is jy, is dit nog die dag ingevuld? Is dit nog? Die tweede kwaliteit daar is, om mense tot lede of lidmate van Christus' familie te oortuig. Dis ons primaire doel om 'n kerk te stig. Ons primaire doel is om 'n koninkryk te bou. En die koninkryk realiseer en materialiseer dan in die vorm van 'n gemeente, van die kerk van die Here Jesus. Natuurlik nie net binne hierdie organisatoriese verband nie, maar veel meer as dit. Nog 'n doel is om mense tot volwasse disippels of volgelinge of leerlinge van Jesus Christus te ontwikkel. Dit het ons nou 2-3 aande gelede hanteer. Dis om mense ook te bemagtig en toe te rus vir hulle persoonlike bedieninge. Verstaan jy dat ons kan nie kindertjies bly nie. Die bedoeling van julle is nie dat ons afhanklik is net in die boventrek moet sit en nie die krag van die Gees en die oorwinning van die Gees ons lewe moet beleef nie. Maar dat ons groei tot geestelike volwassenheid, groei tot disippelskap, groei tot volgelinge van die Here Jesus. En in die proses dat ook wat daar staan, om dan ook bemagtig te word en toegerus te word vir dan die persoonlike bediening wat ek sê, nie jou eie saak nie, maar die roeping wat God vir jou het. Dit maak 'n mens opgewonde. Here, wat wil jy met dit doen? Here, ek sal dit doen.
ek ken dit dan nie, daar al baie keer aangehaal, jare gelede daar, waar die oos oor een van die agterstruikies, arme tannie, ek is so spyt, ek kan nie nou haar naam onthou nie, maar Gods mens, en sy het my dit geleer, sy het elke oggend vir die Here gesê, Here, nou ander kan nie baie doen nie, maar as jy vandag iemand nodig het, ek is beskikbaar, Here, jy kan op my nommer druk, sy was een verstommende sendeling in daardie gebied. Die is nog een reel, God se doel is, om mense uit te stuur, om hulle eie lewensending te gaan verwesenlik. Dis hoekom, dis my so jammer, maar miskien het die Here daarmee 'n plan. Dis my so jammer geliefdes, dat ons die afgelope 2 jaar nie kan uitreik Tsunkwe toe nie. Maar, jy reik ons uit en ek reik ons uit hier plaaslik. En met hierdie YouTube-opnames en so meer, gaan ons ver oor die grense. En elke gemeente gaan ver oor die grense van hulle grense. Kijk om hierdie, deur die kracht van die Heilige Gees, dis ontzaglik belangrik. Daarom moet ons allemaal nie net nie oor praat nie, ons moet nie net sê nie, dit klink nie net mooi nie, maar dit moet ons bedoeling wees, dit moet ons uitgangspunt wees, wat leiding ontvang ons van die Heilige Gees, en dit vraag natuurlijk een stuk selfkruisiging. Nie net jou en my mening nie, maar die Gees en mening wat ons toets met mekaar, tot waar hy vir ons dan die duidelijkheid gee. En die laaste punt daar, God is ons medewerker, verwag resultate. Hoe sê ons baie keer? Ons sê baie keer, just so, ek het nie gedink, die Heer aan gaan so ongelooflik geseend wees. Ek het nie geweet, die sendingwerk gaan so ongelooflik geseend wees. Ek het nie geweet, die project gaan so ongelooflik geseend wees. Waarom het jy gebid? Ons het ons gebid en dan glo jy dat God sy wil sal geskied en dat hy vir ons sal seën. Want jy is binne sy wil, nie buite sy wil. Goed, mense, die volgende ene, nou gaan ek vir die Jesus weergee. Wie van julle kan vir ons opsoek? Efesiërs 2 vers 10, dink ek, het ek reeds gelees, ek sal het weer net noem. Maar wie kan vir ons opsoek? 2 Timoteus 1 vers 9. Dan moet jy net vir die flink van die handen opsteek en sê, my wil het nie vir ons lees, en Johan sal ons help aan die microfoon. Antsie, hy is nou daar by jou, so 2 Timoteus 1 vers 9 vir jou hoor, en dan geroepe 1 Petrus 2 vers 9 en 10, Johan, herps, dankie, 1 Petrus 2 vers 9 en 10, en dan die volgende ene, 1 Petrus 4 vers 10, die daar aan die hand gaat aan die kant, 1 Petrus 4 vers 10, wat die gedeelte mee vir my oorbou, wat ons gaan weer lees, wie gaan pas 1 Petrus 4, dankie, daar aan die kant by Dries oor, so as jylle lees, skryf net jylle hand op, en Johan by jylle kom, en dan Matteus 28, vers 26 tot 28, die gaan vir ons dan by jou. Dankie Esther, Matteus 28, en dan die volgende, 1 Korintiërs 12, vers 27, 1 Korintiërs 12, ek red goed gesien, die lees is hier recht daarachter, 1 Korintiërs 12, vers 27, en dan is daar in Kolossense 3, vers 23 tot 24, Kolossense 3 vers 24, Jelena, daar sê Jelena, dankie, Kolossense 3, ek wil net soms sê, die ons in 1 Korintiërs 12 vers 27 lees, hou net jou Bybel oop, want jy sal sien by die volgende 2.2, daar is in vers 18 tot 20 wat jy ook sal lees, en die wat 1 Petrus 4 vers 10 lees, moet vers 7 tot 11 net een bykie later lees, kom ons kyk, hier staan elke gelowige, het een gave ontvang. Weet nie, ek sê sommer ook nou, daar is nie kleiner en groter gaves. Daar is nie belangrike en onbelangrike gaves. As ons, as die boventrekgangers, as ons die enigste gemeente in Jerusalem wat is, en nou moet ons kerk van Heer Jesus word, ons moet gemeente van Heer Jesus word, nou moet elkeen van julle verstaan wat die rol speel jy daarin en hoe belangrik jou gave is om van hierdie gemeente een dynamische, groeiende, geestgedrewe gemeente te wees. Want as jy geestgedrewe is,
dan is jy bevry van eie motiewe. Jy doen nie wat jy doen om gesien te word of om wat ook al eie waarde te vir in eie waarde te vermeerder nie. Jy doen wat jy doen en ons het die vertroue in mekaar omdat die Gees van die Here jou daartoe geroep het. Kom ons kyk. Geskep, eers een is geskep vir 'n bediening. Nou, ek wil nou hier stout wees en sê, gebed vir 'n bediening. 'N voeltjie sing ons net sy eie. Ek kan nie ander een, as hier en daar is dan ons wat se tipe voel wat so die ander naam maak, nê? Maar, die liedjie wat jy kan sing, nie wat jy singloos is, want jy is deel van 'n koor, jy is deel van God se simfonieorkes, jy is deel van God se wêreldkoor, en jy moet jou liedjie sing. Daai geluid wat jy moet maak, moet jy maak. Dan sê, geskik vir 'n bediening wat ek gelees het, nee, God het jou gemaak, wat jy nou is. In Christus Jesus het hy jou geroep om jou lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy jou bestem het. So, die van julle wat luister, skien luister hierdie ding oor 'n week of twee eers, die punt is, jy is vir God belangrik. Die volgende, gered vir 'n bediening. 2 Timoteus 1 vers 9, aan sien daar by jou. Hy het ons gered en ons geroep aan hom om toegewyd te wees. Dit het hy gedoen, nie op grond van ons dade nie, maar op grond van sy eie besluit en die genade wat hy van ewigheid af in Christus Jesus aan ons geskenk het. Ok, Ansie, kan jy dat lees? Hou hom daar so. Ansie, sê gou vir my, volgens daai teks, wie het jou geplaas waar jy is? Jy mag nie wegloop nie. Wie het jou geplaas waar jy is? Volgens sy eie? Sy eie besluit en sy genade. Sy eie besluit. En sy eie genade. So geliefdes, dis hoe kosbaar elke gelowige vir die Here is. Hy het jou gemaak, nie net vir 'n algemene doel nie, maar ook vir 'n besonderse doel. En hy het jou gered, omdat hy jou so wil gebruik. Goed, die volgende, geroepe vir 'n bediening. Johan, lyk dit vir my, daar by 1 Petrus 2 vers 9 en 10. Hier moet julle mooi luister. Julle ken dit baie goed. Maar dit moet lekker by ons insink. Dankie Johan. Julle, daar moet een, is een uitverkore volk, koninklike priesterdom, een nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossing daarvan verkondig van hom, wat julle uit die duisternis geroep het, na sy wonderbare lig. Julle was voor geen volk, en nou is dit die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Johan, klink dit vir jou asof daar enige sprake is van werkloosheid? Nou daar, hoe daar, Johan? Is daar enige sprake van werkloosheid? Dit is so. Nee, die koninkryk nie, nee. Hoor 'n bietjie, julle is die uitverkore volk van God. 'N koninklike priesterdom. 'N volk wat vir God afgesonder is. Die eiendomsvolk van God. Om, dis nou daar sê, om die groot dade. Die volk by die verlossing dade verkondig, dat is om wat juist in die wyse geroep is. Dat is. Geliefdes, gemeente, hoofdtrek, mense, hoe kan een mens ooit dink, jy is onbelangrik? Hoe kan jy ooit dink, jy is nie in diens geneem nie? Dis hoe God na ons kyk. Ek gaan nou ons aan my toe hier, ok, toegerus vir die bediening, 1 Petrus 4 vers 10, sê ek gewoon gaan op, daar is 1 Petrus 4 vers 10, nou die 3 sê ons sommer daarvoor sê mond. As goeie bedienaar, van die veelvoudige genade van God, moet elkeen, na mate hy een genadegawe ontvang het, die ander nie. Kom ek vraag so, ja, maar jy hou net so daar, hoor net bietjie daar. Elkeen, na mate hy een genadegawe ontvang het, moet hy die ander dien. Nou wil nie, dis kom ek sê gou. 'N mens kan nou vraag, is dit onbelangrik, dat die Here vir jou die gawe gegee het van vrygewigheid. Of hy vir jou die gawe gegee het van diensbaarheid. En jy gaan lewe by jou bure 'n stukkie melk terwyl af of 'n pakkie koekies. Dis mos die weet jy ek het vir jare lank so ongemaklik geraak
as mense krities na ons verwys en sê dis mos die kerk met die tannies wat my koeksusters 'n kerk bou. Afwaarts gegaan. Maar mens, dis hulle diensbaarheid. Dis die genadegawe wat die Here vir hulle gegee het en wat hulle inderdaad uitleef. Baie dankie Dries, ons gaan nou weer by jou terug. Dan Matteus 28 vers 26 tot 28. Wil jy dit is jou, nee. Nee, skuis op. Daar's baie is dit daar. Bemagtiging vir 'n bediening. Ons het 'n probleem met Bybel van dit tot dit weer. Kyk dat die sin van daar toe asseblief. As dit te kon jammer. Is dit dan lees daai vers 28 hoofstuk 28 se sin van daar. Die bietjie aangelees het. Lees gou goed nog 'n stukkie.
En die wat ons as minder van sonde beskou, kree ons met groter sonde. So word die onbetaamlike dele met groter betaamlikheid gekree. In daai teksgedeelte kry mense doen met meerderwaardigheid en minderwaardigheid. Meerderwaardigheid is wanneer die oog vir die hand sê, ek het jou nie nodig, want ek is so belangrik. Minderwaardigheid het te doen, wanneer die klein toontjie vir die liggaam sou sê, ek is so klein en so niks, ek is nie deel van die liggaam nie. Ek is nie die oor of die oog. En dis juist wat Paulus wil aanspreek, binne een context waar daar baie spanning was, en baie competitie was, oor wie kan in tale praat en wie nie, en wie kan geneesingswonders doen en wie nie. En Paulus wat wil sê, jy is een lichaam, jou pinkie, jou klein toontjie, wat ek deel van jou lichaam, is even belangrik as die res van jou lichaam. En dit moet jy vanavond verstaan, ook die wat daar by die huis sit, ook mense wat passief is, en wat nie die vrymoedigheid het om deel te neem nie, wat dan die ervaring het van, ek is nou nie die ouwens wat voor die koor sing nie, ek is nie ou wat die kantlig wil speel nie, nee, dis niemand van ons wat lewe is nie, dis niemand van ons motiewe nie, ons doen dit van harte, deur die krag van die Heilige Gees, met vrymoedigheid, en met oortuiging. Maar daarom moet ons na mekaar kyk en sê, klein toontjie, as ek jou nie gehad het nie, ek nie balans gehad nie. En die klein toontjie wat jy kan sê, hart, wat so belangrijk is, as ek jou nie gehad het nie, het ek nie bloedtoevoer gehad nie. Kijk een bykie hier, daar staat, daar is nie klein en onbelangrike, klein en onbelangrike mense in die koninkryk van God nie. Daar is nie klein en onbelangrike mense in die koninkryk van God nie. En hier staat een waarding, klein bedienende maak dikwels die grootste verskil. Ek gaan nie vertel nie. 2.3 Ons is van mekaar afhankelijk en vir mekaar bedoel. 1 Petrus 4, vers 7 tot 11. Jy weet nou, dit is... Nee, dan. Jy weet 1 Petrus 4 gewees? Ja, ken nou maar die genade van het. Dat is, bykies, dis recht, bykies. Ons is van mekaar afhankelijk en vir mekaar bedoel. Kan jy by jyself dit, uit wat er richtings en uit wat er achtergronde, gebeur dit vandag nog dat hierdie gemeente in stand gehou word, en elke gemeente waar ook. Kan jy in jou leven dink, dat dit Godse plan was om te sê, ek skryf jou uit die Kalahari, skryf ek jou Woodland Hills toe, ek skryf jou uit Senekal uit Woodland Hills toe, ek skryf jou uit Pretoria uit Woodland Hills toe. Hoekom? Ek het jou hier nodig, en is hier waar jy die verskil maak, al besef jy dit eerst. Dries, kom ons oor bykie wat sê in Petrus 4, ons is van mekaar afhankelijk en is van mekaar bedoel. Die einde van alles is nabij, daarom moet julle selfbeheersing en nuchter wees, so dat bid, bo alles wat julle mekaar hartlik lief het, van die liefde bid het baie sondes. Wees gasvry teenoor mekaar, sonder om te kla. As goeie bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy genade gawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God hom verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus. Aan wie die heerlijkheid en die kracht word, tot in alle eeuwigheid. Amen. Kom ek maak in prakties. Hier sit vanavond 3 dele van die dagbesteding. En ek kan vanavond vir jy sê, hulle is nie eenders nie. Hulle is die fotokopie van mekaar. Hulle dink nie eens eenders nie. Maar, omdat die Heere deur sy gees in oortuig het, dat hulle hier is,
met 'n genadegawe om die res te dien, kan ek vanaand vir julle sê, dit is verstommend oor wat ook in daardie bestuur gebeur en hoe die Here hierdie manne en so meer gebruik. As jy jou gawe terughou, benadeel jy nie net die gemeente nie, maar die koninkryk van God. Maar as jy die genadegawe wat jy het aanwend, ou Robbie, as ek aan jou dink, hoe jy jou gawe aanwend, en hierdie mense ken jou nie eens, maar hoe die Here jou gebruik, en wat jy vir Judy beteken, en wat jy vir die gemeente beteken, en wat jou teenwoordigheid beteken, so kan ek vir julle as vroue opnoem en sê, moet nooit ooit minderwaardig voel of nutteloos voel nie. Laat die Gees van die Here jou gebruik daar waar hy jou wil gebruik. Dit maak die lewe kosbaar. Ek gaan omlaai, gaan my onderste punt los, maar ek wil graag omlaai en ek wil graag daarmee afsluit, want hierdie is 'n pragtige waarheid. As jy die kursus sê maar sou wil doen, dan getroue getuies, dan kan ons dan kan ons ontdek jou gawes, dan kan mense dit weer doen. Maar kom ek sê, daar staan twee terme wat ek graag die aand mee wil afsluit. Daar staan op grond van die op pad met die gawes van die Heilige Gees is daar ten minste twee dinge belangrik. Ek kan 'n derde ding ook vir julle wat hier daar staan. Die eerste ding is jou roeping of jou passie. Daai ding het iets wat jou opgewonde maak, waar jou belangstelling lê. Daai ding wat jou natiek, daai ding wat jou die ervaring gee van hier het die Here my nodig. Hier moet ek inskakel. Hier moet ek betrokke raak. 'n Goeie voorbeeld is, nou gaan ek dit demonstreer. Ok, kom ons gaan eers na die tweede punt. Dis daar staan geskryf, gaas. Die passie, eerste een is, die passie is waar die Here jou wil gebruik. Skryf daar vir jou waar. Dit staan nie net daar so in die sekere sin, maar dis die plek waar die Here jou wil gebruik. Daai plek kan nou wees, in die gemeente, het sy op die finansiële gebied, het sy op die jeuggebied, barmhartigheidsgebied, vrouegebied, noodop, daar's 'n wye verskeidenheid van plekke waar die Here jou belang gebruik. As jy sê, wie wat, dis my passie om te sing, dan is dit die plek waar die Here jou wil gebruik. Of dis my passie om te bid, dan is dit die plek waar die Here jou gebruik. Maar goed, kyk 'n bietjie die tweede een wat saamhang daarmee. En dit is jou gawe. Die gawe is wat moet jy daar gaan doen? Die gawe is wat? Daar's 'n volgende wat ek vir jou kan gee, dit kom in die kursus na vore en dit gaan oor jou persoonlike styl. Want almal van ons het verskillende style. En sommige word daarvoor gekruis en ander word daarvoor geprys. Maar ons het verskillende style om dit te doen. Maar goed, kom ons kom hier by die passie en by die gawe. Ek gaan dit nou vir jou baie prakties maak. Kom ons sê, ons almal wat nou hier sit, deel van 'n baie groter gemeente. Ons deel dieselfde passie. En ek gaan dit as 'n voorbeeld gebruik. Kom ons sê, ons passie is, ons wil graag met die jeug werk. Ons het 'n passie om met die jeug te werk, hulle lê op ons harte, ons het 'n aanvoeling vir hulle, ons is bekommerd oor hulle en so meer. Nou, moet ons argumentshalwe, moet ons 'n jeugkamp beplan. Nou is die vraag, hoe gaan ons almal 'n rol speel daarin? Nou gaan ek die gawes vir jou bespreek. Daai een wat jy op papier sien, is byvoorbeeld die gawe van onderrig. Sê nou wat jy die gawe van onderrig, prof, jy daar die ander kant. Sê nou jy die gawe van onderrig, dan gaan ons jou best moeilijk op die jeugkamp gebruik om die Bybelstudies aan te bied. Right. Die volgende gawe wat jy daar papier sien, is die gawe van gasvryheid. En daar staat geskryf, as jy die gawe van gasvryheid het, dan gaan ons jou heel moeilijk vraag, sal jy die kos op die kamp maak? Net as 'n voorbeeld, dan kan ander goed ook wees. So ons gaan jou gebruik as 'n vrou of 'n man wat sê, ek het 'n passie vir die Here, ek wil by hulle betrokke wees, maar weet jy, ek kan nie ander goed doen nie, ek kan kos maak, ek het die gawe van gasvryheid. Nou gaan ek weer die gawes vat, wat jy maar hoeveel vat. Kyk 'n bietjie. Kom ons sê, ons het iemand met die gawe van bemoediging. Hier in ons groep, ons het ons doel, wat hoeveel mense, 24, 25 mense. Nou is iemand wat sê, ek het die gawe van bemoediging. Hoe gaan ons jou aanwend in die jeug? Ons gaan vir jou sê, nie wat, ons gaan op die kamp. Maar ons is oortuig daarvan en ons weet, daar is baie jeug wat stikkend is, wat moedeloos is,
wat nie gemotiveerd is. Hulle sien nie die lig nie, hulle ploeter en dit maar net voort. Kan ons vir jou vra, dat jy oor op die grond hou, en dat jy binnen die groepe beweeg, en miskien ook een groep vat, maar dat jy dan selfs een onderwerp hanteer oor die kwestie van bemoedig, van motiveer, vir die jy. Of dan, dat tieners na jy toe kan kom, en vir jou sê, kan nie, ek het spoed verloor, ek het motivering verloor, dan is dit daar, waar jy die gave gaan uitleef. Nog een gave, is die gave van diensbaarheid. Mens kan dit op verskillende maniere verduidelik, maar nou gaan ons op die Here kap, en iemand sê, Anton, ek wil nie die kolleg beweeg, diensbare mense is nie altyd so. Dan sê ons die man, gaan jy omgee, dat jy help in die kombuis, en dat jy die skoolgoed was, as jy die huis in kos maak, dat jy skoolgoed was, dat jy die vloer uitvee, dat jy miskien die kinderskamers kyk dat netjies is, dat jy ook miskien kyk dat die badkamers netjies is, net een voorbeeld, jy het een plekje gaan saam. Nog iemand, die gave van barmhartigheid. Iemand in ons groep sê, ek is bewust daarvan, dat hier kinders is wat sê, maar nie geld het, om saam te kan gaan, maar hulle baie graag saam gaan. Dan gaan ons jou heel moeilijk vragen, maar goed, hanteer jy volgens die kinders. Kijk hoe kan jy oplossing kry, want allemaal moet gaan, as het al die jare in die beleid gaat, of as ons die jeugdkamp plan, jy mag nie by die huis bly, omdat jy die geld het. Een barmhartigheid, een omgee hart, wat regtig kyk na die kinders in nood en so mee. Een volgende gaaf is die van herderskap. Mens kry mense wat nie noodwendig wil voorstaan en bybelstudie lei, of wat die leier van die kamp wil wees nie, maar in hierdie omgee hart, en dis die ou wat ons gebruik as een type van een pastorale hulp op die kamp, en wat tussen die kinders beweeg, wat raak sien en wat hoor, wat een kant roep, en wat met die persoonlijke gesels, een tannie, een oom, of een man of een vrou, of een jong man, jong vrou, wat eenvoudig in die herderskap uitleef, en wat die kinders verzorg, die een wat in die aande laat, in die kamers ingaan en sê, is julle allemaal gelukkig, waarmee kan ons help, wat mis julle, wat sy nood het julle, is dat iemand dat met een probleem in die huis het, want jy gee om, en jy wil die kinders verzorg, so jy gaan saam. Dat is misschien iemand met die gave van administratie. Ek het dit nou nie in bepaalde orde geskryf, ek het dit geskryf soos dat ek het onthou het, maar jy het ook die gave van administratie. Nou, allemaal het nie die gave van administratie nie, maar het jy die gave van administratie, so wat gaan ons doen? As ons, as jeugbediening span, as ons moet by mekaar kom, en sê ons, mense, ons moet een routine, ons moet een verslag hou, ons moet die goeders op papier kry, iemand moet vir ons help om dit uit te deel, so amper soos een sekretaresse, of een sekretaris, of een motiveerder, jy gaat sap, want jy gaat die werk vir ons doen. Nog een gave, is die van voorbidding, of intercessie. Mense, ek gaan dit nou nie so toepas, maar kon ek sê, jy kan ons nie jy kap hou, as daar nie iemand by die huis bly, selfs by die huis bly, of saam, wat beloof, as een span in die gemeente, om deel die naweek voortdurend vir hierdie kamp, te bid nie. Want daar is verskillende persoonlik hier op die kamp. Jy weet, dit was wonderlik vir die jare van die jeugkamp, en as jy by die kerk stil hou, en die maas en pa staan daar, met tranen hulle oor, want hulle het so verlang na hierdie broekies, en hulle borg die daai busbek, en hulle vertel van allemaal wat in die naweek gebeur. Dit was so wonderlik, dat was so veel energie. Maar nou dat hulle self voor nie, want ek dink, daar is hele iets niets, maar pa weet alles, hulle weet ook van die foute wat gemaakt is. So, intersessie, wil jy saamgaan, wil jy by die huis bly, maak nie saak nie, maar daar is mense wat voorbidding doen. En dis wat ek wil sê, ons het vrydag aan hier in Wilsbos aand, of wat een project ook al daar in gemeente is, kan jy eindelijk dit nooit doen, of nee, nie nooit doen nie, maar jy behoort dit eindelijk te doen, of ons behoort alles aan te pak, met een blindende gemeente, of met een gebedspan, mense wat hy gave en hy vermoe, om in die Here te intree. Volgende gave, apostelskap, ek kan hom nie lekker in die jeugkamp toepassie, apostelskap is hulle wat die Here gebruik om nuwe gemeentes te stig, en so meer, en so meer, dan ook die gave van prediking, jy kan by jouself dink, dit hoef jy nie die dominee te wees nie, as een belief nie, daar is mense wat daar by die jeug baie beter oorkom as wat het nou by dominee is, so in die geval, as jy dan ook die gave het, jy kan die woord bedien, jy kan die praktisch toepas, die Here sê jou, die Heilige Gees draai jou, dan is jy die ou wat dan een van die onderwerpe of twee van die onderwerpe of die sommerse
se oggend net saam teer. Kyk 'n bietjie verder. Kreatiewe kommunikasie. Die gemeente se gawe, daai kommies wat daar agter die akkasse en wat die PowerPoints help uitwerk en wat die tegniese goedes hanteer, het 'n gawe van kreatiewe kommunikasie. As hulle dit nie weet nie, het hulle dit, moet hulle dit hoor, want hulle moet ook ontwikkel. Want hoe tog, dit kan nie net die rotor wees wat al hierdie goed doen nie. Nog een, leierskap. Ons is 'n gemeente by mekaar en daar's bepaalde leiers, ook onder die jeug wat saam. En nou identifiseer jy leiers wat die vermoë het om 'n span, wat jy deel jou kinders in spanne in vir die naweek. Jo, ek kan onthou aan die Hemelkring van ons laaste kamp met 92 mense op 'n kamp, kan jy dit daar in Drakensberg en nou het jy hierdie top jong mense, vroue, manne wat nou as leiers optree, ouer manne, ouer vroue wat in hierdie kinders wat hulle neem en wat hierdie Bybelstudie saam met hulle deurwerk en die gesprekke wat daar plaasvind. Daai tipe leierskap moet jy ontwikkel ook binne die kring, binne die kinders, onder die kinders wat dan juist leiding kan neem. Want gaan dit nie so maar. Die volgende een is die gawe van geloof. Nou ry jy met daai bus Drakensberg toe. En daai bus breek. En ons staan hier eers tussen nêrens en niks. Nou is ons moedeloos of ons raak bedruk. Nou gee die Here, wie ek dink so op bepaalde ons wat ons al verloor het in die gemeente. Maar nou gee die Here. Manne, so sê maar wil nie, met die gawe van geloof. Hy leer met die finansies. As hy maar nie die gawe van geloof gehad het nie, het hy lang kan opgevang. Maar hy sal sê, dit nie bekommerd wees nie. Die Here sal voorsien. Ja, maar kom, daar is nie 'n onderdeel nie. En ons hoor die garage sal toe. Nie bekommerd wees nie. God het vir my oortuig. Die Heilige Gees het oortuig. Hy sal sop. Wees net kalm. En dan gebeur. Sien jy hoe belangrik daai gawe ook is? Dan die gawe van profesie. Die gawe van profesie is nie net om te sê wat in die toekoms gaan gebeur nie. Maar die persoon wat die gawe van profesie het onder andere die vermoë om God se pad te kan verstaan. En ons kan nie as 'n gemeente hierdie dinge doen waartoe God ons roep as daai gawe nie funksioneer. Jy sit in 'n vergadering, jy vasgeval, jy weet nie watter kant toe nie en iemand kom met daai gawe. Daar is net 'n paar mense wat dit het en wat vir jou perspektief gee en sê daarna. En jy weet, dis reg. Ek gaan jou nog so twee wat noem, die gawe van wysheid. Die gawe van wysheid, ek dink dit is redelik vasgesprekend. Dan ook die gawe van vrygewigheid. Ja, ek dink dis maar 'n paar van julle wat hier sit. Nie net om jou dankoffer te gee. Dit inderdaad. Maar ook om nood te kan raak sien. Mense wat na jou toe kom met die jeugkamp, al die jare kom iemand en sê, luister, ek weet die kinders wat swaar kry. Ek sal vir van hulle borg. Of op watter vlak ook, maar ons praat van die jeugkamp. En op so 'n manier gebeur dit. Nie net geld nie, produkte, goed, hulle self. Is alles deel. Ek gee myself en dis wat ons beleef dan. Ons gee onsself vir die Here dat hy ons die daarmee kan gebruik. Nog 'n laaste een. Ek kan 'n bietjie koppel na twee ander, die gawe van genesing. 'n Gawe wat nie baie sterk funksioneer onder ons nie, is die gawe van glossolalie. Glossolalie wat beteken spreekende tale. En ook dan die gawe om dit te doen. So dit ek hierdie besig hou met 'n klomp gawes. Bedoelende geliefdes, daar's ons almal plek. Ons as boortrekgangers en ons as Pinksterkerk en as Pinkstergangers. Die Heilige Gees het vir jou 'n talent gegee, 'n gawe gegee, 'n vermoë gegee. En hy sê hier jy moet dit aanwend tot opbou van die gemeente. Jy kan dit op klop ander plekke ook aanwend. Maar jy bou dit aan, jy bied dit aan tot opbou van die gemeente. En nou wil ek graag praat en ek sluit af. Of jy vanaand 'n geesgedrewe prokureur is of 'n geesgedrewe
geesgedrewe finansiële konsultant is, of 'n geesgedrewe CA is, of 'n geesgedrewe huisvrou is, of 'n geesgedrewe wat ook al. Jy doen dit alles vir die koninkryk. Want as ek jou geroep het en jou neergesit het as 'n onderwyser, of as 'n fisikus, of as 'n landboukundige, dan is jy dit alreeds as deel van jou volle lewe onder die beheer van die Heilige Gees, dan is jy dit alreeds tot eer van die Here. Dan is jy dit alreeds besig om mense na God toe te lei. Ek wil graag die gemeente sê, moenie jou posisie onderskat nie, want waar jy wegstap, weet ek en jy nie wat word daar agter jou rug gesê nie. En hulle kan best moontlik sê, hierdie man is waar 'n kind van God. En ek wil dit ook wees. So jy jouself met hierdie verhaal iets skryf? Ons het niks om op te roem nie, sê Paulus, behalwe op ons swakhede. Want wanneer Paulus swak was, dan was hy sterk. En wanneer ons as individue en as gemeente besef, ons is sterk deur die Gees van God, dan kom die roem en die eer nie onsself toe nie, maar dit kom U toe. En daarom, Here, wil ons vandag vir U dankie sê vir soveel manne en vroue, soveel jong mense, soveel kinders, wat hulle lewe aan die goeie dade van God wy. Wil ons vir U dankie sê, Here, vir die kerk van Here Jesus Christus, oor alle denominasies, oor alle kultuurgrense, taalgrense, nasiegrense, wat die kerk eenvoudig bou, uitbou en opbou. En ons bid, Here, dat die wêreldse oë sal oopgaan vir die wonderlike geseënde bydrae ook van die kinders op hierdie aarde. Ons wil bid, Here, dat die wêreld nie net krities sal kyk en ons foute sal raak sien nie, want dit het ons. Ons het ons eie nood, ons het ons eie gebrokenheid. Ons is broos, my Here, ons is gered. Daarom bid ons dat elke kind van U ook vandaan hier en ook hulle wat luister en kyk, dat elkeen sal weet, ek is kosbaar. Die Here het vir my 'n plek, hy het vir my 'n gawe gegee. En hy roep my vandaan om dit deur die krag van die Gees en deur die motivering van die Gees in die woord om dit uit te leef sonder om daarvoor verskoning te vra. Here, ons wil vandaan vir U dankie sê, ook vir dit wat in die gemeente gebeur. En ons weet, jy het ons vandaan geleer, jy wil dit doen, omdat jy die doel van God nastreef. Jy wil dit doen, omdat die Heilige Gees jou inspireer, maar jy wil dit doen, met 'n verwagting, omdat God ons medewerker is. So Here, ons staan vandaan voor Here, ons wil vir U sê, dankie Here vir U betrokkenheid, dankie vir U teenwoordigheid, dankie dat U ons harte en ons lewens vul. Dit is Pinkster, Here, ons bid, maak dit in ons elkeen se lewe Pinkster, nie net vir 'n dag of twee nie, maar vir ewigheid en vir altyd. In die naam van die Verlosser, maar ook in die naam van die Vader en ook in die naam van die Heilige Gees. Amen. God seën jou met krag. God seën jou met 'n stuk motivering van die hemel. En God seën jou met 'n oorwinning